Die muis, die muis. Eish. Sorry man. As jy niks anders het om te wys nie, wys jou muis, want jou vleis mag nie hier binne wees nie, hoor. Elisabeth, goed met jou. O ja, die diner vanaand definitief. G20 ete. Hæ? Nee, hulle het nie vir my gesê ek moet slaaie bring nie. Hoeveel slaai? 3 slaaie. Hæ? Hoeveel mense is daar? 75. 3 slaai. Ag ja, maar jy ken vir my. Praat jy South African homemade? Ja. Ek moet gaan, hoor. Okay. Cheers. Sien vanaand. 75 mense, 3 slaaie. Check my nou. Iemand. Kom help, kom help. Ek kort 3 slaaie vir 75 mense nou. Ja, wie sê dit is baie dan? Maar mevrou, jy het jou oopmaak nie. Ek moet dit proe. Wat vir een is dit? Creamy Creamy coleslaw. Ben jy ook net geproe het nie? Heerlik het mevrou die slaai lekker hoor. Sien is goed. Maar goed is wragtig, maar creamy is die beste. Jy moet ook vir hulle almal. Nee, pak ons is hier. Ons gaan van hulle almal. Trek is 'n man wat kos ken. Breë glimlag. Hy hou kyk van hom. Ek wil nou lig werp op hierdie onderwerp, want ek sê vir jou, hierdie slaai word in een of ander ouma se kombuis gemaak. Vraag is waar. Dis Morning Crisp. Nee, dis by 'n pakhuis. Ek het nou al baie dinge gesien, maar dit wil ek sien. As die fabriek goed so toe. Yeah, no, fuck hello, and then yeah, that guy. Yeah, I know see it. Yeah, let's just get out now. Ja, hou hom daar. Is jy op die handrem? Hey, nee, wil ek uit. Mooi ry hoor. Shala Gawutsi. Heerlikheid dame. Ek het nou 'n Uber trok gery. Ek wil bietjie deur julle fabriek gaan. As daar iemand wat my kan rondvat. Gou-gou dametjie, ek wil sien hoe word hierdie goed gemaak. 'n Hoetjie. Is dit nou 'n kopkondoom hierdie? Volgerig, so wie vat vir my die? O, oh, maar dis soos 'n kombuis met lyk. Ek het so enetjie nodig, jy weet, met ruimte en spasie. Môre sissies, wat doen julle vanmôre? Sy sê casual, hoe lank werk jy al hier? 17 jaar tussen die wortels. Jy lyk vir my na 'n baie gelukkige vrou, né? Ek wil ook met sulke wortels werk. Staaldruk. Staalburger se suster, Louisa, waar hulle die slaaie maak ook. Ag, jy ruik net pineapple eers. Hierdie is nou een plek waar apartheid 'n belangrike rol speel. Hier is die prepacks. Okay? Vrugte slaai nie. En hulle meng ook nie met die vars slaai nie. Okay. Hulle is baie jaloers op mekaar, maar ons hou hulle af. Hierdie is die stirrers. Hulle stir van die môre tot die aand om die stir fries bymekaar te kry. Nou laat ons gaan kyk. Kaptein Sardyn. Enige besigheid het sy poef. Daarom is jou papierwerk die belangrikste. Ek hou van mense wat voorraad opbou. Maar hier sien mens nou die bestanddele. Dis soos ouma dit gemaak. Ouma Atta oor die berge kaalvoet. Hierdie is die resepies. Kyk net hoe lag hierdie vrouens, wat hulle weet hoe lekker voel dit om lekker slaai te maak. As jy lekker kos maak, kan jy lekker eet ook. En dan kan jy lekker lag. Né? Ja, ek sien hulle. Mevrou Curry Noodles, mevrou Hartappel Hartappelslaai, die suiwer savory salad. So lyk die koolslaai, nie van daai ander hoenderplek nie. Hierdie is die egte een. Hier is 'n spicy beetslaai. Jy weet, as jy nie rouge het om op te sit nie, eet jy beetslaai tot die rooi